In Colleen se vorige video het Colleen dit baie duidelik gestel, dat ek en hy nou met mekaar praat en nie meer vir mekaar nie. Hy het ook gevra dat ons nie blootstellings moet maak nie, maar eerder vrae vra. So kom ons doen dit presies nou. Ek gaan vandag net vrae vra en ek gaan Colleen die geleentheid gee om homself te verduidelik. En selfs vir my ook vrae te vra. En ek glo, as ons regtig eerlik is, sal die antwoorde vir hulle self praat. Colleen, ek wil seker maak ons verstaan jou reg. So kom ons luister wat jy self sê. Die groot ding is, mense wat op my kanaal, nie op my kanaal kom, julle moet een ding goed verstaan. Eerste ding is, ek het 0 vir die donker ster disciples, hoor. Niks nie. Hierdie kanaal is onbeskaamd 'n boerkanaal. That's it. So jy moet verstaan, alles wat ek hier aanbied, meeste van die goed wat ek hier aanbied, is gerig daarop om my boerdraai te waarsku teen die gevare van daai fucking donker ster. Colleen, jy beskryf jou kanaal spesifiek as onbeskaamd 'n boerkanaal. Nou moet jy vir ons sê, hoe definieer jy die boertribe waarvan jy praat in die konteks van vandag 2026? Is daar ruimte vir Afrikaners buite daardie spesifieke definisie? En dan lys jy vir ons die kernwaardes van hierdie boertribe wat jy probeer beskerm. Wanneer jy die term donker ster en donker ster disciples gebruik, na watter spesifieke groep of mense verwys jy? Verwys jy na 'n geloof, 'n land of spesifieke individue? Jy verwys ook na die gevare van die donker ster. Kan jy vir ons voorbeelde gee van daai gevare? En dan oor die boertribe. Wanneer jy sê boertribe, verwys jy na alle Afrikaners of net 'n spesifieke groep binne die Afrikaner volk? En dan wil ons weet, wie besluit wie is deel van daardie groep? Colleen, ek vra dit want die woorde wat jy gebruik is baie, baie sterk en duisende mense wil weet wat jy presies bedoel. Kom ons luister verder na nog iets. Vermitseling geraak met 'n sendeling. Groot werk doen om siele te red, maar 'n totale toegewyde aanbidder van die donker ster. Dan vra ek myself die vraag af, hoe werk dit in daai mense se fucking koppe? Hoe? Aanbid dus dat Jesus ontken. In van hulle boeke hulle vir jou Jesus kook in 'n pot kak in die hel. Maar jy kom hier en wil vir my sê, jy's 'n sendeling wat siele red van daai fucking donker ster. Kop laat lees, ou maat. Jy moet jou fucking kop laat lees, jy. Colleen, jy noem vir ons net die bron waar dit sê Jesus kook in 'n pot in die hel. Watter boek was dit en watter bladsy of hoofstuk was dit? Seker moet jy weet. Is dit 'n kern stelling
leerstelling van 'n spesifieke geloof, of is dit net 'n interpretasie wat jy of enige iemand anders maak? Het jy self daai teks gelees en in konteks, dan sê jy die sendeling waarvan jy praat, doen groot werk en hy red siele. Maar terselfdertyd vertel jy hoe verkeerd is hy. Watter een is dit nou? Colleen, gee vir ons feite. Nie net sterk woorde of stellings nie. Jy het gesê, ons kan nie net stellings maak nie. Ok, Colleen, ek waardeer dit dat ons nou so eerlik kan gesels. Ek is regtig nuuskierig om te hoor hoe jy hierdie legkaart aan mekaar vir ons gaan sit. Dit voel vir my of daar 'n baie interessante verduideliking agter jou siening lê. En ons sien uit om dit te hoor. Ok, Colleen, dit is baie om oor na te dink wat ek nou hier gevra het. En ek wil nie hê jou siening moet verlore gaan nie. Jou verduideliking kan dalk die deurslag gee. Ons wag in afwagting. Baie dankie. Tot volgende keer.